Dit is my begeerte nog altyd gewees dat ons as gemeente moet saam beweeg om regtig die opdrag van Jesus na te volg. Ons en veral ek het 'n vernuwing, 'n verdieping in my geestelike lewe nodig, iets nuuts, 'n nuwe begin. En toe sê hy vir sy disippels, bid dan dat die Here van die oes vir ons sal arbeiders gee, want die oes is groot en die arbeiders is min. Dit was vir my wonderlik om nuut te hoor, Jesus Christus het vir ons alles betaal om ons nuwe mense te maak. Die oes is groot en die arbeiders is min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort, dat hy die arbeiders sal uitstuur. Petrus hoor toe die stem van Jesus en hy draai na hom toe en hy sien hom en hy spring uit die boot uit in die water in. Ek weet nie hoe diep die water was nie en hardloop na Jesus. So my vertroue is dat Jesus ons sal lei dat ons kan spring en na hom toe hardloop, by hom hoor wat ons moet doen, wat sy plan in ons lewe is, waar ons ons gawes moet gebruik en hoe ons vir hom in diens kan wees. So ons hoef nie bang te wees nie, want ons doen dit in ons eie krag nie. En die groot vraag is vandag, wat ons vir onsself moet vra is, daar is omtrent oor die 6 biljoen mense in hierdie wêreld, wat as Jesus vandag kom, heel waarskynlik nie saam met hom sal hemel toe gaan. Waarna kan jy uitsien met die Pinkster? Wel, in die eerste plek glo ons dat die boodskappe regtig uit die Here se hart uit sal kom. Die lofnaambidding, daar is lofdanse, daar is 'n dramatisering, daar is heerlike musiek, sop en broodjies en sommer net saam wees met mekaar. Ons gaan by die Pinkster die uitstalling hê dat die gereeld daarna kan gaan kyk en as daar vraag is, sal ek daar wees. Ja, ek wil ook 'n uitgestuurde wees, soos Jesus aan my opdrag gegee het lank gelede. Ek is opgewonde oor Pinkster. Ek dink ek gaan nuwe goeie nuus kry om te hoor ek is 'n gestuurde wat goeie nuus vir mense het. Ons sprekers hierdie jaar by die Pinkster is Dominee Anton gaan die oggenddiens hou. Ek self is verantwoordelik vir die aanddiens. Dan gaan Dominee Hansie Breë twee dienste hou saam met sy vrou Lanet wat skilder terwyl hy besig is en dan ook Dominee Daniel Brink. Julle is baie welkom. Ek het hierdie man vandag in die straat van onrus raak geloop. Hy raak gesit langs 'n kafee en teken. Skilder, ek stop toe en ek vraag vir hom waarom is hy besig. Toe sê hy nie, hy doen hierdie, want hy is afgetree en hy doen het vir brood op die tafel te. Sy naam is Rudolf Kling, hy is staal bekend as Artist on the Move. En ek vraag te vir hom, is jy Christen? Hy sê ja. Ek sê, maar dan moet jy iets skilder vir ons thema, die Pinkster. Ons het toe ooreen gekom en ons praat toe vir seker 20 minute oor Christus en wat Christus vir hom beteken in sy lewe. Was 'n wonderlike ervaring. Welkom vir elke van julle vanoggend hier in die kerkgebou, gemeentesentrum, huis van die Here, huis van die gemeente. Dis so lekker om vanoggend hier te wees. Gister is Anton met sy kleintjie met Leo hier besig terwyl ons was almal hier by die kerk besig en ek sê te vir hom as Leo hier so in die kerk rondkruip, dan moet hy seker dink, "Sjoe, die mense het 'n groot huis." En dit is 'n groot huis, dit is 'n huis waar almal welkom is, dit is die Here se huis. En almal van julle is vanoggend verskriklik welkom hier. Mag die Here regtig vanoggend ook met elkeen van ons kom praat en ons kom aanraak. Mag sy gees kragtig in ons werk, met my wat hier voor moet staan, die musiekgroep, die tegniese ouens, elkeen van ons. My gebed is dat ons sommer vanoggend sal ervaar dat die Here besig is met ons. En ek glo dat as ons vanoggend 'n verwagting het, dan sal dit gebeur. Ek lees 'n mooi verhaaltjie
Max Lucado skryf, en julle weet nou, Max Lucado is maar my groot mentor eintlik, maar hy skryf en hy sê dat hy so gewoond aan vlieg, hy sê hy moet iewers heen vlieg, hy klim op 'n vliegtuig, hy sê en al die mense klim aan die vliegtuig en hulle in hulle gaan sit, want dis wat hulle gereeld doen, hulle vlieg. Hy sê 'n vliegtuig is van baie soos 'n kerkdiens, hy sê baie mense sit en slaapiekie en partyke by die venster uit en so. Hy sê maar, hy klim 'n klein seentjie in die vliegtuig en dis sy eerste keer dat hy vlieg en toe hy daar in die vliegtuig klim, toe hy eintlik net een groot wens. Hy wens hy kan daai oom daar voor in die kajuit ontmoet. En op die einde het die lugwaarde hom so toe gevat en hy die loods ontmoet. En hy sê Max Lucado, dink net as ons uitklim na die tyd, almal van ons gaan sê, ag, dit was 'n vlug soos al die ander vlugte, dit was 'n erediens soos al die ander eredienste. Hy sê en dink net wat gaan daai seentjie sê, ek het die loods ontmoet. My gebed vanoggend is dat jy nie net sommer net in 'n erediens sal wees, sommer net die vlug sal geniet nie, maar dat jy vanoggend regtig sal uitstap en vanoggend sal sê ek het die loods van hierdie lewe, van hierdie wêreld ontmoet. Sal dit nie spesiaal wees nie. Vriende, ons steek vanoggend hierdie kersie aan. En as ons volgende kers aansteek, dan steek ons hierdie kersie aan, dis my maand, dis verkiesingsmaand. Dis die maand wat elkie van ons binnekort 'n kruisie gaan trek, en ons elkie het 'n klomp dinge in ons hart oor hierdie land van ons, as klomp dinge wat ons bid, wat ons wens, wat ons droom, wat ons begeer. Volgende steek ons hierdie kersie aan, nie net om te sê dat God is die God van Onderreservier gemeente nie, maar ook hy is die God van Suid-Afrika. Hy is die God wat ook die wêreldpolitiek in sy hande hou. Terwyl ons sit, gaan ons 'n lied sing vir ons land. Ons gaan sing, wie sal ooit ons mense vrymaak en ons red van geesgevaar? En daai refrein, red ons nasie, ons nasies, Here Jesus, bring ons tuis van waar ons swerf. Kom ons bly sit as ons vir Suid-Afrika 'n lied sing. Net terwyl ons sit, kom ons, ek lees vir jou gebed wat vir Suid-Afrika geskryf is. Kom ons maak ons oë toe terwyl ons hierdie mooi land aan die Here opdra. Hemelse Vader, ek bid vandag vir 'n land van vrede. 'N land waar elkeen veilig kan voel. 'N land waarin elkeen eerlik kan werk en sy wins kan geniet. 'N land waar elkeen werk het om vir sy kinders te kan sorg. Ek bid vir 'n land waar integriteit op prys gestel word. 'N land waar die regering werklik vir die mense is.
'n land waar die arme en die behoeftige opgehef kan word, 'n land waar u waardes op alle vlakke uitgeleef kan word. Ek bid vir 'n land waarin respek 'n plek het, waarin ons om 'n tafel kan sit, waarin ons 'n pad kan stap, waarin ons soos u kinders dink en reageer. Ek bid vandag vir daardie eendag land, Here, en ook vir my eie land, Suid-Afrika. Here, hoor ons gebed as ons vanoggend kom intree vir ons mooi land in 'n maand van verkiesing. En ons vra, Here, dat u sal sorg en dat u sal beskik. U wat die beskikker is van elkeen van ons se deel en lot. Here, ons bid seën hierdie diens. Gee dat elkeen van ons vanoggend die loods van die vliegtuig sal ontmoet. In Jesus se naam. Amen. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Terwyl ons hier dankoffers opneem, kan die rooi trein kinders hier voorkom sit. Julle is welkom. Ek wil vir julle 'n storie vertel. Kom gerus vorentoe. Goed, vriende en maatjies, baie welkom vir julle, spesiaal hiersoos, lekker dat julle hier by ons is vanoggend. En vanoggend wil ek vir julle 'n storie vertel. Hou julle van stories? Ja. Regtig? Okay. Maar ek wil vir julle 'n Bybelstorie vertel. En een van die mooiste stories in die Bybel, so ek wil vir julle, ek gaan na bo staan, want ek wil dit van daar af vertel. Okay, so julle moet vir my kyk, hoor. Okay, nou hierdie verhaal gaan so. Lang terug het die Here twee huise gemaak. Ek sal net gou 'n prentjie opsit van twee huise daar. Wat gebeur het is, hy het 'n groot huis gemaak en hy het gesê daai huis is hemel, dis hierbo. Hy het vir hom 'n groot huis gebou hierbo en gesê dis die hemel. En hy het nog 'n huis gebou daaronder en daai huis se naam is Aarde. Dis waar ons bly. Goed. En die Here het hierdie groot huis gemaak vir homself om te bly en hy het 'n huis, 'n kleiner huis daar gemaak waar al die mense kan bly. En toe gaan hy en hy maak miljoene en miljoene en miljoene mense om in daai huis daar onderkant te bly, daar waar julle nou is, né? Daar dat al die mense daar moet bly. En op 'n dag toe besluit die Here,
Hy gaan bietjie by die mense in hulle huis gaan kuier. Hy gaan uit sy groot huis gaan hy afgaan en hy gaan by die mense gaan kuier in hulle klein huis. Maar hierdie huis waar die mense bly, die aarde is te klein vir hom. En hy besluit hy gaan 'n plan maak. Daar's net een manier hoe hy hiernatoe kan kom. Hy moet self baie klein word. En toe besluit hy gaan 'n klein babietjie word en hy gaan in Bethlehem gebore word. En hy gaan in Nasaret groot word en hy gaan hier tussen hierdie mense bly en hy gaan so klein soos hulle wees vir 33 jaar lank. En so kom bly hy in hierdie huis waar al die mense bly en hy's net so groot soos ons, net so klein soos ons. En terwyl hy tussen die mense is, toe leer hy hulle van sy vader en hy sê daar in die groot huis is 'n vader en daai vader is baie lief vir julle en hy gee om vir julle en hy sorg vir julle. En hy doen wonderwerke en so leer hy vir hulle klomp ding. Hy maak siekes gesond. Maar die belangrikste ding wat hy doen, né? Die belangrikste is hy sterf hier op die aarde vir al hierdie mense in hierdie groot huis. En toe op 'n dag, toe roep hy al hierdie mense bymekaar. Toe sê hy, ek het vir julle goeie en slegte nuus. Toe sê hy, ek sal moet teruggaan. Ek kan nie vir altyd hier bly nie. Ek moet teruggaan na die groot huis toe, na my vader toe. En sy disippels was skrikkelik hartseer. Hulle sê, Here, maar hoe kan hy weggaan? Hoe kan hy ons net so los? Ons is baie bang om alleen te wees. En toe sê Jesus vir hulle, nee, maar wag. Ek maak vir julle 'n belofte. Ek gaan terug na my Vader toe. Ek gaan na die groot huis toe teruggaan. Maar ek beloof julle, eendag gaan ek terugkom. En eendag gaan ek vir julle kom haal. Moenie hartseer wees nie, moenie bang wees nie. Hou aan om te wag vir my, want ek gaan terugkom na julle toe. Hoekom is hierdie huis hierso so groot? Hoekom is die hemel so groot? Want in die hemel is daar 'n kamer vir elke iemand wat in die Here glo, sodat ons eendag ook in die groot huis kan gaan bly. Ons gaan net vir 'n klompie jare in hierdie klein huisie bly. Dan gaan ons na 'n baie groot huis toe trek en ons gaan daar saam met die Here bly. Hoekom vat die Here so lank om terug te kom? Dis al 2000 jaar. Want hy sê hy wil vir ons kans gee dat ons almal kan reg wees, dat al die kinders reg is, al die rooi treinmaatjies, al die groot mense, al die oupas en oumas, papas en mamas, hy wil vir ons kans gee dat ons kan regmaak, want hy wil graag hê ons almal moet eendag hier by hom wees. Maatjies, dis my een van die mooiste stories in die hele Bybel. Dit sê vir ons alles van die hele Bybel. Ek wil vandag vir julle vra, kom ons sing 'n liedjie, sing dit saam en die groot mense sing saam met ons terwyl ons sit en ons sê as hy weer kom, kom haal hy sy kinders. En ek wil saamgaan, wie van julle wil saamgaan? Wil julle saam met die Here gaan? Wie wil saamgaan? Hier's 'n paar wat eerder wil bly in die klein huis. Goed, ons wil saamgaan. Oupas en oumas, papas en mamas, wil julle saamgaan? Kom ons sê, as hy weer kom, kom haal hy sy kinders. Kom ons maak oogies toe. Here, ons sal so graag eendag by U gaan bly. Help ons om reg te maak en so te leef elke dag dat as U eendag terugkom, dat ons saam met U kan gaan. Dankie dat die Bybel vir ons vandag vir jou sê, moenie bekommerd wees nie, moenie huil nie. Ek kom baie gou terug na julle toe. Dankie Here. Ons loof en prys U in Jesus se naam. Amen. Wat sê maatjies, baie dankie, julle kan gaan sit. Vriende, die kinderliedjies bly maar grootmensliedjies ook, né? Sê vir ons wat in ons eie harte is en in ons eie harte behoort te wees. Ek wil vir julle Psalm lees, Psalm 148. Kyk hier mooi video daar. Prys die Here. Prys die Here vanuit die hemele.
Prys hom in die hoë hemel. Prys hom alle engele, prys hom hemelwesens, prys hom son en maan, prys hom sterre. Prys hom hoogste hemele en waters in die hoë hemelruim. Laat hulle die naam van die Here prys, want hy het beveel en hulle is geskep. Hy het hulle vir altyd hulle vaste plek gegee, vir hulle orde neergelê waar buite hulle nie kan beweeg nie. Prys die Here van die aarde af, seediere, al die oseane, weerlig, haal, sneeu, miswolke, stormwind wat sy opdrag gehoorsaam, berge, al die heuwels, vrugtebome, al die seders, wilde diere, al die vee, al wat kruip of vlieg, konings van die aarde, alle volke, vorste, alle regeerders van die aarde, jong manne en meisies, grysaard saam met hulle seuns, laat hulle die naam van die Here prys, want sy naam alleen is hoog verhewe. Sy majesteit strek oor die aarde en oor die hemel. Hy het sy volk mag gegee. Dit is die roem van al sy troue dienaars, die Israeliete, die volk naby wie hy is. Prys die Here. Kom ons staan en ons sing twee lofliedere saam. Sit gerus. Vriende, hierdie skildery se naam is Doubting Thomas, ongelowige, twyfelende Thomas. 'N skildery die van Caravaggio waar hy uitbeeld hoe dat Thomas sy vingers in die wonde in Jesus se sy steek.
van die mooiste skilderye wat gemaak is. Miskien is jy vanoggend 'n Delting Thomas, iemand wat by 'n punt in jou lewe is wat jy sukkel om te glo. Miskien is daar iets wat aan die gebeur is in jou lewe en jy sê, Here, ek sukkel soos Thomas. Die volgende lied sê ons, ek wil U so graag sien, Here. Ek sou so graag ook aan U wou raak. Ek sou so graag my hande in U sy wou steek en in U hand wou steek. Kom ons bly se sit as ons dit as 'n gebed sing. Douglas Elserof, 'n sanger in Amerika, skryf, hy sê, I come before your altar now, ek kom voor u altaar, o Here. Prepare to give myself to thee, my empty hands, my empty heart, stripped of the nets entangling me, it's my desire, so start the fire, I offer me. Dis wat Romeine 12 sê, gee myself aan u, as 'n lewende heilige offer. Thank you.
Here, ons staan voor u vanoggend op grond van u groot genade in Jesus Christus. Dankie dat Jesus vir elkeen van ons en vir hierdie gemeente en vir hierdie dorp en vir hierdie land en vir hierdie wêreld aan 'n kruis gesterf het. Dankie dat u opgestaan het uit die dood en dat elkeen wat in u glo saam met u opstaan uit die dood. Dankie dat ons gister weer, waar ons afskeid geneem het van 'n tannie, net weer die blye nuus kon hoor, dat elkeen wat in u glo, vir altyd saam met u sal lewe. Dankie dat u lank terug u groot huis verlaat het, dat u na ons klein huis toe gekom het, saam met ons kom bly het, klein geword het, stikkend geword het, soos elkeen van ons. En dat hy vir ons die goeie nuus gebring het van 'n papa in die hemel wat vir ons verskriklik lief is en wat wil hê dat elkeen van ons in hom moet glo en so moet leef dat ons op hierdie aarde 'n verskil maak maar ook eendag by u kan gaan bly. Here, help ons om ons lewens aan u te gee as heilige offers wat vir u aanneemlik is. Ons bely vanoggend ons skuld voor u. Ons bely ons gebrokenheid. Ons bely dat ons sukkel. Ons bely ons ongeloof voor u. Ons bely ons ongehoorsaamheid, ons moedswilligheid, ons hardkoppigheid. En ons vra vanoggend weer, Here, dat u vir elkeen van ons genadig sal wees. Dat u opnuut ons sondes afwas. Dat u ons opnuut skoon maak deur u bloed. Sodat ons rein voor u kan staan en 'n rein lewe kan leef. In ons huise waar ons alleen is, waar ons tussen ander mense is, waar ons sport doen, waar ons skool gaan, dat ons 'n rein lewe vir u kan leef. Ons vra kom praat vanoggend met ons deur u woord. Ons glo dat die Gees vanoggend ook in elkeen van ons harte beweeg. Heilige Gees, kom werk u in ons. Amen. Vriende, ons gaan vandag saam lees uit die oudste van die vier evangelies en dit is die boek Markus. Markus is die oudste evangelie, die kortste evangelie en dit is eintlik 'n baie kursiewe opsomming van die evangelies. Markus het maar 16 hoofstukke, terwyl Matteus byvoorbeeld 28 hoofstukke het, Lukas het in die 20 hoofstukke, Johannes het 22 hoofstukke, en hier kom Markus en Markus het net 16 hoofstukke, baie kort kragtige evangelie. Markus vertel nie eers die geboorteverhaal van Jesus nie, hy wil by die evangelie uitkom en hy wil dit vertel. En volgende lees ons sommer in die eerste hoofstuk van Markus. Jesus begin preek, Markus 1 vers 14. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig. Hy het gesê die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, het hy vir Simon en Simon se broer Andreas gesien waar hulle besig was om werknette in die see uit te gooi. Hulle was vissers van beroep. Hy het toe vir hulle gesê, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Onmiddellik het hulle nette gelos en hom gevolg. Toe hy eentjie verder gaan, het hy vir Jakobus, seun van Zebedeus en sy broer Johannes gesien, waar hulle in die skuit besig was om hulle nette reg te maak en dadelik het hy hulle geroep. Hulle het hulle pa Zebedeus net so, saam met die loonarbeiders in die skuit gelaat en saam met Jesus gegaan. Ons lees tot sover. Mag die Here sy woord seën elkeen van ons hart. Vriende, dis belangrik dat ons gereeld vir mekaar moet sê dat as ons Bybel lees, die Bybel is die onfeilbare woord van God, dit wat ons nou gelees het. As ons as dominee spreek, is dit nie die onfeilbare woord van God nie, dit is mense, ons uitleg van dit wat die Here sê. En daarom is dit so belangrik altyd dat ons ook is vir ons belangrik dat ons baie verantwoordelik die Bybel uitlê, regtig die Here se leiding vra, regtig soek na die waarheid, maar is ook belangrik dat lidmate ook altyd self dit wat ons hier sê, weer moet toets aan die Bybel. Dis die belangrikste van alles. Ons is nie net passiewe hoorders nie, ons gaan toets alles ook aan die Bybel. Ons tema vir oggend is, ek moet verander,
kan ek. Ek moet verander, kan ek verander. Vriende, ek het gelees, miskien moet ek begin, baie jare gelede, ek en Tersaats hierdie jaar is ons 34 jaar getroud, en toe ons daai jare getrou het, ons het jonk getrou, ons het in die skool begin uitgaan, 7 jaar uitgegaan en toe getrou, en ons het wittebrood gaan hou, ons het so oral deur die land gery, ons is fisiek lief vir rondry, maar onder andere het ons vir 3 dae in Nysna op die meer gebly, daar was ek 'n bootjies op die meer, ek weet nie wie van julle onthou dit nie, Lightly's Holiday Cruisers, en op een van die bootjies daar staan honeymoon, nou ons het in daai bootjie gebly vir 3 dae, En dit weet op baie stadium, ek kom uit Pretoria uit nou, ons ken nie van die see en van hoogwater en laagwater en die getye en alles nie, en die dag toe ons bootjie kry en al die instruksies, toe vaar ek en Tersa na 'n stukkie van hierdie see toe, van hierdie meer in Nysna, wat ek nou gevoel het, dis nou 'n lekker plek, dis nou lekker privaat, dis nou ons stuk see hierdie. En so slaap ons in die bootjie en alles, en die volgende oggend toe ons wakker word, toe dog ek, maar ek hoor stemme. En toe ek uitkyk by die deursing, maar hier loop mense langs die bootjie verby. Toe die gety uitgegaan, en toe staan die bootjie op sand. Toe is ons glad nie in die diepsee nie. Vriende, en daar het ek besef, dat daar by die see is, dat dinge soos hoogwater en laagwater. François Carr skryf, hy sê dat hy in Engeland kom, en hy kom by 'n plek, en hy sê, daar is 'n klomp eilande, wat eintlik mensgemaakte, kom ons sê, paadjies na die eilande toe het, en met laagwater kan jy op hierdie paadjie na die eiland toe loop, so naby is die eilande. Hy sê, en toe hy een van hierdie paadjies so loop, te sien hy maar, toe die gety uitgegaan het, het al die seediere eintlik uitgegaan. Hier is net 'n bietjie water, en in die water, jy self weet, is daar so bietjie klein visies, en paravissies, en al sulke goedertjies. Dit is 'n klein organismus, maar die groot lewe is weg. En dan skryf hy, dan sê hy in hierdie boek wat ons op die oomblik gebruik, en hy sê dat dit kan gebeur, dat mense op 'n dag in jou lewe ontdek, dat my geestelike lewe het laagwater. Dit kan gebeur dat ek op 'n punt in my lewe agterkom, die seisoen, die gety het uitgegaan, en ek is in die laagwater, die lewe is weg. Daar is klein organismus, daar is nog 'n bietjie lewe, maar die regtige lewe is weg. Iemand anders beskryf het so en sê, dis soos 'n matras. Hy sê, baie Christen is soos 'n matras, hulle is nog ferm aan albei kante, maar hulle is ingesak in die middel. Nou, baie keer is dit waar, ne? Dat as iewers langs die pad verloor ons daai vonk van Christen wees, daai spaak van ek wil vir die Here leef. Ek onthou daai vuur waarmee ek huis toe gekom het in standaard 7 na CSV kamp, toe ek eindelijk vir die eerste keer vir die Here gesê, Here, ek wil u volg. En eintlik hoe gou daai vuur eintlik geblus word deur die lewe wat ons elke dag leef. Nou ons bly in 'n wêreld wat verskriklik baie aandag gee aan ons liggame. Ons liggame is verskriklik belangrik. Daarom loop ons wêreld oor van plekke wat ons liggame kan mooier maak. Maar hoe lyk ons geestelike lewe? Hoe lyk dit hier binnekant? Daai deel wat mense nie altyd sien nie. Hoe lyk dit hier in die binnekant van my lewe? Die boek Konings vir 2 Konings 4 vertel ons 'n baie mooi verhaal. Het vertel ons dat Elisa op 'n stadium kom hy in 'n dorpie. Elisa was een van die vroeë profete in die Ou Testament. En hy kom deur 'n dorpie en toe hy in hierdie dorpie kom is daar 'n vrou in Soenem. En toe hierdie vrou vir Elia sien, toe besef sy hierdie is 'n man van God. Hierdie is 'n man van God. En my sidder, as jy dink, as ons hier in Hermanus besig is en ek is by my werk en ek is by die huis, is dit nog so dat mense na ons kyk en sê, daai is 'n man van God, of daai is 'n vrou van God, of 'n kind van God? Is dit hoe ons geestelike lewens lyk, of het dit langs die pad, soos hierdie matras geword, wat deurgelees in die binnenkant? Vriende, 2000 jaar gelede het Jesus aarde toe gekom, 2000 jaar gelede het hierdie blye evangelie begin. Jesus is gebore in 'n klein dorpie Bethlehem, ons het dit mekaar vertel in die kersttyd, hy het opgegroei in Nazareth, vir ongeveer 30 jaar daar in Nazareth geblei, waar hy waarskynlik saam met sy pa in 'n skrynwerker winkel gewerk het, en dan as hy 30 is, dan verskuif hy na 'n dorpie toe, langs die meer van Galilea, ek het nou die dag vir julle 'n kaartjie gewys, en dan gaan bly hy langs die meer van Galilea, in hierdie dorpie Kapernaum. En in daai dorpie ontmoet hy, of hy het voorheen hulle al ontmoet, maar in daai dorpie leer hy vir Petrus en vir Andreas ken, en hy leer vir Johannes en vir Jakobus ken. In daai dorpie vind baie van sy wonderwerke plaas. In daai klein dorpie Kapernaum, net so buite Kapernaum, vind die
die bergpredikasie plaas. Met ander woorde, Jesus se hele bediening van 3 jaar is hier rondom hierdie dorpie Kapernaum langs die meer van Galilea. En dan as Jesus sy bediening aankondig en hy sê maar waarvoor is ek hier? Dan lees ons dit in Markus 1 hierdie gedeelte wat ons gelees het. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea, na Kapernaum toe gegaan en die evangelie van die koninkryk verkondig. Hy het gesê die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Wat sê Jesus eintlik? Jesus sê in hierdie gedeelte sê hy sê ek het vir julle die evangelie gebring. Evangelie beteken die goeie nuus. Ek het vir julle die goeie nuus gebring. En wat is hierdie goeie nuus wat ek vir julle gebring het? Die goeie nuus is die nuus van die koninkryk. Wat is 'n koninkryk? 'n Koninkryk is 'n plek waar iemand regeer. Met ander woorde, Jesus sê ek het vir julle die goeie nuus gebring dat my Vader regeer. Ek het vir julle kom vertel van 'n plek waar my Vader die koning is, waar hy regeer. Dis die koninkryk van God, dis wat dit beteken. En saam met dit bring hy eintlik die goeie nuus en sê, maar dis nie al wat ek julle wil vertel nie. Ek wil vir julle kom leer wat julle kan doen sodat julle deel kan word van die plek waar my Vader regeer, sodat julle deel kan word van hierdie koninkryk van God. En elke keer as iemand begin glo, dan word hy deel van die koninkryk van God, dan word ek deel van 'n ander koninkryk, nie net meer deel van 'n Suid-Afrikaanse klein koninkryk nie. En as Jesus kom en sê eintlik ek wil vir julle vertel wat is die manier om deel te word van hierdie koninkryk. En dat as jy deel word van hierdie koninkryk, hoe dat jou hele sienslewe oor die lewe verander, hoe dat jou hele manier van dink verander. Nou, ons is nie mense wat werk met 3 of 4 of 5 stappe nie. In ons kerk werk ons nie eintlik met sulke vaste stappe nie, maar sien vandag as 3, miskien as 3 seisoene in 'n mens se lewe. En nie as 3 stappe nie. Die eerste ene is om te volg. Jesus kom daar in Kapernaum aan en hy roep mense om hom te volg. Hierdie woordjie volg my, hierdie opdrag volg my, kom 24 keer in die evangelies voor. 24 keer sê Jesus in Matteus, Markus, Lukas en Johannes, volg my. Hy sê dit vir Petrus en vir Andreas, hy sê dit vir Johannes en vir Jakobus, hy sê dit baie later vir Matteus, wat daar by die huisie sit, by die tolhuisie sit, en wat 'n gehate belastinggader is. Hy sê dit vir iemand wat op 'n stadium aan Lukas na hom kom luister, dan sê hy volg my. Hy sê dit vir die ryk jong man wat op 'n stadium by Jesus kom en wat vir die Here sê, maar wat kom ek kort? Dan sê Jesus van verkoop al jou goed, gaan gee dit vir die armes en kom jy terug en kom volg jy my. Met ander woorde, die opdrag om die Here te volg is nie net 'n opdrag vir die 12 disippels van Jesus nie. Dis 'n opdrag vir die mense wat hy daai tyd raakgeloop het. As hy mense gekry het, het hy eintlik vir hulle gesê volg my. Wat beteken dit om vir iemand te sê volg my? Dit beteken om eintlik vir iemand te sê, kom loop saam met my. Ek gaan loop, kom loop saam met my, kom volg my, kom loop agter my aan, kom loop in my voetspore. Het ek nou die dag het om Clifford die voorbeeld genoem het, van die uitgangspunt daai tyd was dat jy so naby aan die rabbi moet loop, dat die stof van sy voete letterlik op jou val. Dat Jesus eintlik vir hulle sê, ek is die rabbi, kom loop hier agter my aan. Vriende, dis wat Jesus vir die disippels gesê het. Hy het gesê, kom loop saam met my. En ek dink een van die dinge wat iewers in 'n mens se lewe moet gebeur, is iewers in 'n mens se lewe, moet elkeen van ons 'n keuse maak om te sê, ek gaan saam met Jesus loop. Ek gaan die res van my lewe, gaan ek saam met hom loop. Ek gaan in sy spore loop. Ek gaan so naby aan hom loop, dat die stof van sy voetspore op my val. So naby wil ek aan die Here loop. As ons baie prakties wil wees, dan beteken dit dat ek vandag vir die Here sê, Here, ek wil agter U aanloop. Ek wil hê U moet my rabbi wees, 'n rabbi is 'n leermeester. Here, ek wil by U kom leer. Leer U my van God. Leermeester. Dit beteken dat ek vir die Here sê, Here, ek wil U volg. Ek wil hê U moet my leier wees. Ek wil gaan waar U my lei. Dit is die plekke waar ek wil gaan. Here, ek wil hê U moet my rolmodel wees. Ek wil nie soos al die ouens in die movies en goeters wees nie. Here, ek wil soos U wees. Ek wil U naboots, ek wil U nadoen. Ek wil lyk soos wat U lyk. Dit sou ook kon beteken dat jy vir die Here sê, Here, ek wil hê U moet my Here wees.
U is die een wat ek bewonder. U is die een wat ek die grootste bewondering voor het. En ek wil hê dat hoe meer ek agter U aanloop, hoe meer moet ek soos U lyk, want U is my Here. 'N Laaste beeld wat ek sou kon gebruik is die beeld van 'n life coach, né? Soos vandag leef ons in 'n wêreld van al die life coaches, né, wat jou eintlik die kuns van die lewe kom leer. Here, ek wil hê U moet my life coach wees. Ek wil hê U moet my vir my lewensafrigting gee. U moet my leer hoe ek moet leef. Die afgelope tyd in die Bybelskool het ons gesien hoe dat die Here in die boek Spreuke en Prediker ons kom leer hoe om te leef. Vriende, om die Here te volg en agter hom aan te loop beteken dat ek doodgewoon sê ek wil soos Jesus word. Dis hoe ek wil wees. Ek wil soos Jesus wees. En daai dag wat ek sê Here, ek stap agter U aan, ek volg U. Dis eintlik maar wat bekering en wedergeboorte is. Bekering en wedergeboorte is eintlik maar wat ek sê, ek gaan nie meer my eie pad loop nie, Here, maar ek draai weg, ek loop nou agter U aan. Ek gaan hierdie nuwe pad loop agter U aan. En dit beteken vir 'n moslem, sou dit beteken dat hy sê, ek gaan nie bly waar ek is nie, maar ek kies om Jesus te volg en ek wil soos hy wees. Hy is my rolmodel, hy is my leier, ek gaan agter hom aanloop. Vir iemand wat 'n hindoe is, beteken dit dat hy sy 33 miljoen gode los en sê, ek klaar met dit. Ek loop nie meer daai pad nie, ek loop nou hierdie pad, agter Jesus aan. Vir iemand wat 'n ateïs is, beteken dit om te sê, maar hierdie pad wat ek geloop het, bring nie vir my die antwoorde nie. Here, ek draai weg, ek loop agter Jesus aan. Maar weet julle, vir doodgewone goeie mense soos ons, wat in Christenhuise groot geword het, meeste van ons, beteken dit ook dat ek doelbewus 'n keuse maak en sê, Here, ek wil U volg, ek wil agter U aanstap. Binnekort het ons 'n verkiesing, né? 29 Mei. Ek is nie seker wat se partye my pa en my ma voor gestem het en of wel die partye nog bestaan nie. Maar iets wat ek weet is dat mens word nie ingebore in 'n politieke party in nie. Jy kies 'n politieke party. Vriende, ons maak baie keer in die kerk die fout om te dink ons word doodgewoon ingebore in die koninkryk in. En dis nie vreemd nie, want Nikodemus het ook so gedink. En dis waarom Jesus vir hom sê, Nikodemus, jy moet 'n tweede keer gebore word. Eers wanneer jy weer gebore word, word jy deel van die koninkryk. Jou eerste geboorte maak jou nie deel van die koninkryk nie. Nikodemus, al moet iets in jou lewe plaasvind. En daai iets wat in plaasvind is, jy moet kies om agter hierdie rabbi van Nasaret aan te loop. En dis wat jou lewe verander. Dis daai keuse, ek gaan agter U aanloop. Christenskap vra 'n doelbewuste keuse om agter die Here aan te loop. Elke 4 jaar het ons 'n verkiesing. Elke 4 jaar moet ons eintlik maar weer besluit vir wie stem ons. Wie wil ek hê moet my leier wees? Christenskap is 'n voortdurende keuse. Here, ek kies om agter U aan te loop. Want dis nie altyd lekker nie en dis nie altyd maklik nie. En dis nie dood logies dat mense dit outomaties net weer gaan doen nie. 'N Mens kan eerder een keer te veel kies om die Here te volg as een keer te min kies om die Here te volg. 'N Tweede ding wat gebeur is dat terwyl 'n mens Jesus volg, toe hy die disippels geroep het en die disippels begin nou saam met hom loop en al die ander mense wat gekom het en saam met hom geloop het, terwyl hulle saam met hom loop, vind daar een of ander transformasie plaas. Jy kan nie saam met Jesus loop sonder dat iets in jou verander nie. Om saam met hom te loop beteken dat hy jou geleidelik begin verander en nuut maak. Weet julle, Jesus loop al langs die meer van Galilea. En terwyl hy daar loop, sit hier die twee rowwe manne, Petrus en Andreas. Ons weet, ons praat van die vissermanne van Hosten en oral. Ons sê altyd vissermanne, is rowwe manne. Vissermanne was daai tyd ook so. En Jesus roep vir Petrus en vir Andreas en hy sê, volg my. Nou begin hulle om volg. En hy kom net nou by Johannes en Jakobus en hy sê vir hulle, volg my. Nou begin hulle om volg. Hy begin saam loop, in sy spore loop. En hulle was nie net twee rowwe vissermanne nie, hulle was nog die seuns van Zebedeus gewees, hulle was die seuns van die donder, word dit beskryf. So jy dink jy het 'n moeilike pa. En as Jesus op 'n stadium kom by Matteus, dan roep hy van Matteus uit die tol, hy sê uit, hy is 'n gehate tollenaar, die mense hou niks van hom nie, hy is 'n inhalige ou, hy pers mense af, hy het dit self gesê, nadat hy verander het. En hierdie ouens begin saam met Jesus loop, wat het verander in hulle lewe? Nog niks het verander nie. Niks het verander nie. Al wat gebeur het, hulle het nou begin om saam met hom te loop. En in hierdie saamloop met Jesus, verander hulle lewens. In hierdie saamloop met Jesus begin dinge in perspektief kom. Ek dink daai eerste ruk, waar eerste jaar of 2 of 3, hulle het vir 3 jaar saam met Jesus geloop,
dink ek moes Jesus baie keer sy ore toedruk oor die woorde wat hulle gebruik. Ek bedoel, dis rowwe vissermanne, alles het nie net verander nie. Maar soos dat hulle saam met hom loop, leer hulle, ons praat nie so nie, ons doen nie dit nie, ons haat nie die Romeine nie, ons doen nie dit nie. In hierdie saamloop met Jesus verander hulle hele lewe. En dis hoe God mense verander. Daai disippels was net soos ons toe hulle geroep is gewone mense, onbeskof, selfsugtig. Weet julle, Jesus is op pad na die kruis toe, dan stry hulle nog oor wie is die belangrikste. Hulle is maar net soos ons, weet, wie gaan vandag die leier wees? Wie is die leier nou eintlik van hierdie groep en so aan? Jesus het daai 12 ouens nie gekies, omdat daai 12 ouens so spesiaal is nie. Hy het daai 12 ouens gekies, omdat hy geweet het, wat hy van hierdie 12 ouens kan maak. En die Here kies my nie, omdat Koenie een speciale ou is nie, maar die Here kies vir my en vir jou, omdat hy weet wat hy met ons levens kan doen, en wat sy droom is vir hierdie lewe van my, en hoe hy my lewe kan verander langs die pad. Gaan lees Moses' verhaal in die Oud Testament, hoe dat Moses is hierdie agressieve ou, ek bedoel, hy slaat sommer die Egiptenaar dood, as daar 'n stryery is, dan moet hy vlug, en daar waar hy vlug en in die woestyn skape oppas, daar begin die Here 'n pad met hom loop, En daar in die woestyn begin die Here vir Moses verander, vir 40 jaar lank. In so mate, en later 40 jaar weer in die woestyn, onthou dit, maar in so mate verander die Here hom, dat daar in Numeri 12 vers 3 staan, Moses het 'n uiters sagmoedige mens geword. Jy sien, as jy saam met die Here loop, verander iets in jou. Daar staan in Deuteronomium 34 vers 10, dat Moses het die Here van aangesig tot aangesig ontmoet. Vriende, as ek die Here van aangesig tot aangesig ontmoet, Job het dit ook gedoen, dan verander my lewe, dan verander daar iets in my. In die Nuwe Testament skryf Paulus, en hy sê dat as Moses van die berg af gekom het, dan het hierdie ou wat so deur God aangeraak is, staan daar dat sy gesig het geskyn, God het uit hom uit geskyn, wanneer hy hom ontmoet het. Hierdie rowwe manne, die disippels, begin saam met Jesus loop, 3 jaar lank, en hy 3 jaar lank leer Jesus hulle, hy vertel hulle alles van die koninkryk, hy lei hulle op, hy rus hulle toe, hy vat hulle deur al die moeilike situasies, dis wat jy doen met die disippel. Jy vat hierdie disippel, jy stel hulle bloot aan die konflik van die skare daar buite, jy stel hulle bloot aan die vervolging, hy stel hulle bloot aan hoe moeilik hierdie skare is, hy stel hulle bloot aan familiekwessies, aan siekte, aan dood, aan duiwelbesetenheid, hy stel hulle bloot aan die daaglikse omstandighede van mense. Hulle sien al hierdie goeders in hierdie 3 jaar, en hulle sien net 'n kwessie dat hulle dit hoor nie, hulle hoor nie die stories daarvan, hulle loop saam met Jesus, hulle sien dit, hulle sien die konflik, hulle sien die boosheid, hulle sien hoe dat Jesus verwerp word deur die mense. Jesus het nie net met hulle gepraat nie, jy maak nie 'n disipel deur praat nie, hy het hulle laat saam loop, want mens word 'n disipel wanneer jy saam met iemand loop, in sy spore loop. En in 'n tydperk van 3 jaar verander Jesus hulle harte en hulle lewens. Hierdie ouens, hierdie rowwe ouens, rowwe vissermanne, begin iets van Jesus se hart kry. In so mate dat daar staan geskryf in Lukas 10 vers 20, dat Jesus vir hulle sê, julle is nou verwonderd oor die bose geeste wat julle uitdryf. Hy sê, weet julle, daar is nog 'n groter ding wat gebeur. Dis dat julle name in die hemel opgeskryf is. Is dit nie mooi nie? Iewers langs hierdie pad, in hierdie saamloop, is julle name ingeskryf in die boek van die lewe. En die disippels kry, soos hulle saam met Jesus loop, kry hulle 'n nuwe hart. So nou en dan pop hierdie ou hart nog uit, ne? Ons ken dit. Die disippels ook, daai dag toe hulle vir Jesus wil arresteer, toe kom Petrus se ou hart weer uit, en hy plik hy swaard, en hy sê, Here, nou gaat ons fight. Ons kom nooit heeltemal verby die ou hart nie, ons sit altyd met iets daarvan ook. Maar hy begin 'n nuwe hart in ons groei. Ek het die mooi verhaal gelees in Frans Jacquard se boek, wat hy vertel van Bill Wall. Bill Wall was al 'n ouens uit in die tweede deel van sy lewe. Hy was oorgewig gewees, hy het 'n lewe geleef wat eintlik min moeite gedoen het, 'n roekelose lewe geleef. En toe moet hy hartoorplanting kry. En op die einde is daar 'n jong 36-jarige ou wat oorlede is, ou wat hierdie, wat 'n waaghals was, wat in die films opgetree het. Hierdie ou het allerhande goeders gedoen, maar op 36 jaar is hy oorlede, en nou plant hulle Michael se hart oor in Bill.
En Bill vertel, en hy sê toe hy na die tyd die foto sien van Michael, wie se hart, Michael Brady, wie se hart hy gekry het. En hy sien, dis hierdie fikse ou, gesonde ou. Toe besef hy, hierdie ou se hart sit in my. Hy sê, en toe begin hy swem, en hy begin hardloop, en hy begin alles doen wat hy kan. En hy verander sy hele leefstyl. Want ek het 'n ander hart gekry, ek het Michael Brady se hart gekry. Hy sê, en elke keer terwyl hy so hardloop en swem maar alles, dan sê hy, Here, dankie vir Michael Brady, die wie se hart ek kon kry, wat vandag hier my klop. Vriende, ons het 'n nuwe hart gekry. Ons het Jesus se hart gekry. Jesus se hart is in ons ingeplant. Dis 'n hart wat anders lyk as die hart waarmee ons gebore is en waarmee ons groot geword het. Dis 'n hart wat anders klop vir die wêreld. En disipelskap beteken dat ek het Jesus se hart. En nou is ek besig om saam met hom te loop. Ek is nou 'n vakleerling van Jesus Christus. Ek is besig om te kyk hoe doen hy dit en dan doen ek dit ook. Weet julle wat beteken Christenskap? Wat beteken disipelskap? Dit beteken ek is besig om saam met Jesus te loop en ek is besig om te leer om soos hy te wees. Dis wat disipelskap beteken. Ek is besig om saam met Jesus te loop en ek is besig om te leer, te oefen, om meer en meer soos Jesus te wees. Dis disipelskap. Wat is 'n kerk? Wat is onder 'n vier gemeente? 'n Kerk is 'n klomp mense wat vir die Here gesê het, Here, ons volg U, ons loop in U spoor. En nou is ons vakleerlinge. Ons is besig om te leer om soos Jesus te lyk. Vriende, dit vat tyd. Baie keer dan pop hierdie ou harte nog uit, né? Baie keer dan trap ons op mekaar se tone, ons doen iets wat verkeerd is, ons sê iets lelik en alles, maar ons is in opleiding. Baie keer sê mense, die kerk, mense dink hulle is heilig. Ons is alles behalwe heilig. Heilig is in afgesonder, ja, maar heilig sonder sonde, nee, want ons is in opleiding, ons is vakleerlinge, ons is besig met ons apprenticeship. En eendag, hopelik, gaan ons baie, baie meer soos Jesus lyk. Die probleem is dat Jesus is nie fisies hierso nie. Die disippels kon daai tyd vir Jesus gesien het en hulle kon agter hom aangeloop het, hulle kon fisies sy voetspore sien. Hulle kon saam met hom deur Kapernaum se strate stap. Hulle het saam met hom op die heuwel gesit. Ons het dit nie. Ons kan nie Jesus sien nie. Al wat ons kan doen is ons kan in die Bybel lees, wat het hy gedoen? Hoe het hy opgetree? Wat het hy gesê? En hoe meer ek leer van Jesus, hoe meer kan ek soos hy wees. En daarom, as ek nie Bybel lees nie, as ek nie vir Jesus beter leer ken nie, as ek nie sy lewe bestudeer, sy aksies, dit wat hy gesê het nie, kan ek nie soos hy word nie. Ek kan net soos hy word, wanneer ek weet hoe het hy gelyk. En daarom is dit so belangrik vir ons om Bybel te lees, om stille tyd te hou. Dit is vir ons so belangrik om boeke te lees oor Jesus. Dit is vir ons so belangrik om te bestudeer en te sê, ek kry 'n beter prentjie wie Jesus was. Dis hoe ek wil wees. Dis die spore waarin ek verloop. Ja, die Here Jesus roep my en hy sê, volg my. En wanneer ek hom volg, verander hy my. Wanneer ek saam met hom begin stap, transformeer hy my. En ek hoop elkeen van ons kan vandag ook sê, dat ons kan al iets begin sien, nie elke dag nie, maar party dae kan ons sien, hoe dat ons meer en meer van sy hart het. Ek volg hom, hy transformeer my, en dan op 'n dag stuur hy my, en dis die derde, en hy stuur my. Vriende, die Here is nie haastig nie. Ons dink partykeer, ons moet gou-gou hier klaar kry. Ons moet klaar kry, want ons moet nou hierdie groot sendelinge word. Ek wil net vir julle vandag weer herinner, dat nadat die Here vir Abraham gesê het, ek gee vir jou 'n kind, het Abraham 25 jaar gewag vir daai kind, voordat die Here begin het om hierdie nasie te bou, en dan na dit nog baie lank gevat. Josef, nadat die Here vir hom die droom gegee het van jy is 'n koning en jou broers buig voor jou, dit plus minus nog 20 jaar gevat voor dit gebeur het. Toe die Here vir Moses geroep het as leier, het dit ongeveer 40 jaar gevat voor hy sy rol kon inneem as leier. Want hy is gebore, die Here het hom van die begin af afgesonder. Van daar af moes hy vlug 40 jaar later terugkom om hierdie volk te kom bevry. Dit vat 'n lang tyd. Dawid moes 25 jaar wag om die troon te bestuig vandat hy eintlik gesalf is as koning. Jesus het 30 jaar lank voorberei vir sy roeping van 3 jaar. 30 jaar lank voorberei. Vandat Paulus geroep is en toe Paulus deur die Here geroep is om 'n apostel te word, het hy 14 jaar homself afgesonder en het hy van die Here geleer.
Ek weet nie vandag wat is die Here se plan nie. Maar wat ek vandag weet is dat die Here is besig met elkeen van ons en hy is besig om ons toe te rus en ons voor te berei vir iets groots. Sodat ons in sy wêreld en in sy koninkryk 'n verskil kan maak. En ek weet nie vandag waar is ek op die pad nie. Ek weet nie waar is jy op die pad nie. Maar ek staan vandag hier op dat die Here besig is om ons voor te berei daarvoor. Dalk voel jy vandag ek is gereed om te gaan. Dalk voel jy vandag ek kan nog nie gaan nie, ek is nie gereed nie. Die Here loop met elkeen van ons 'n ander pad. Die belangrike ding is dat ons beskikbaar moet wees vir die Here moet sê Here, hier is ek. Wanneer U my wil stuur, gebruik my. En partykeer gebruik die Here vir 'n ou kragtig terwyl jy nog in opleiding is, terwyl jy besig is om te leer. John MacArthur het 'n boek geskryf 12 Ordinary Men. En in die boek van 12 Ordinary Men vertel hy van die disippels en hy sê daar was eintlik 4 fases in hulle lewe. Hy sê hierdie disippels wat deur die Here geroep is, hy sê die eerste fase was om hom te volg tot bekering te kom, getransformeer te word. Dit was die eerste fase. Hy sê die tweede fase wat was dat die Here hierdie disipel geroep het vir 'n bediening en daarom stuur hy hulle 2 keer uit voor hy hulle aan die einde uitstuur. Hulle het 'n bediening saam met hom. Die derde ding is, hy sê dan roep die Here hulle vir apostelskap en wat hy hulle uitstuur oor die hele wêreld om te gaan vertel van hom. En dan die vierde ene, sê John MacArthur, die vierde ding waarvoor die Here hulle geroep het, was vir martelaarskap, om te sterf vir hom. En op so 'n manier in daai wêreld te vertel van hom. Die groot vraag is, kan 'n mens regtig verander? Is dit moontlik om te verander? Kan God mense verander? Kan menslike gedrag verander? Die afgelope weke is hierdie ding wat verskriklik by my spook. Is dit moontlik dat mense kan verander? Kan 'n hemerige mens ophou om 'n hemerige mens te wees? Kan 'n man wat 'n geskiedenis het dat hy sy vrou verneek met die een vrou na die ander, kan hy verander en ophou om dit te doen? Kan 'n ou wat sy lewe lank 'n alkoholist was, ophou drink? Kan 'n ou wat 'n depressiewe lewe leef, op 'n dag bevry word van depressie? Kan God regtig mense verander? En die boodskap van die Bybel is ja, God verander mense. As God nie mense verander het nie, dan kon ons eintlik ook maar die kerk toemaak. Want waarvoor is ons hier as ons nie kan verander nie? God verander mense. En daai verandering noem God heiligmaking. Hy is besig om ons heilig te maak. En dalk kan jy dit nie op jou eie doen nie. Dalk het jy 'n selgroep nodig waar binne jy kan verander, 'n groep wat jou help op hierdie geestelike pad. En ek dink ons almal het 'n groepie nodig. Dalk het jy medisyne nodig, dalk het jy terapie nodig, dalk het jy 'n mentor nodig. Dalk het jy net iemand nodig om saam met jou hierdie pad te loop. Maar daar op al hierdie maniere, en God gebruik al hierdie maniere, verander hy mense. Ek het 'n paar weke gelede iemand ontmoet via 'n heerlike gesprek van 'n ou wat vir my homself voorstel. Julle sal hom binnekort ontmoet en hy sê vir my ek is so en so, ek's 'n alkoholis. En ons sit in koffie drink en ek vra vir hom hoekom sê jy 'n alkoholis? En hy sê vir my hy sal 8 jaar nugter. 8 jaar se oorwinning. Hy sê maar my res van my lewe moet ek veg gehad teen en ek mag nooit vergeet, dis my swakpunt nie. Maar die Here het hom verander. En hy moet self hard werk aan hierdie verandering, maar die Here het hom verander. God verander mense. Maar heiligmaking kom nie van self nie. Dit vat tyd om heilig te word. Dit vat tyd om te verander. Dit vat tyd saam met die Here. Dit vat Bybel lees, dit vat bid, dit vat leer van die Here. Dit vat 'n besluit om doelbewus in sy spore te loop, hoe moeilik dit ook al is. Dis dan wanneer ons heilig word. Miskien sê jy vandag, maar ek kan nie, weet nie hoe nie. Ons gaan in die Pinkstertyd baie daar gesels, dis dan wanneer Jesus sê, maar ek gee vir jou my gees, die ander een, die ander Jesus, die een wat net soos ek is, die een wat dieselfde dinge doen wat ek doen. Hy sal saam met jou gaan, hy sal jou help, hy sal jou nuut maak, hy sal jou oortuig van sonde, hy sal jou lei in die waarheid, hy sal jou transformeer, hy sal jou toerus, ja, hy sal jou lei. Vriende, ek wil afsluit en net hierdie dingetjie sê, Max Lucado sê in een van sy boeke, hy sê, as ons vandag die Here se hart kon vat, en ons kon die Here se hart, Jesus se hart in my gesit het, niks in my lewe het verander nie, ek het dieselfde program, ek doen dieselfde werk, trek dieselfde klere aan alles, maar as vat Jesus se hart en sit Jesus se hart in my, Max Lucado sê, hoe dink jy, hoe sal my lewe verander het? Hy sê, watte afsprake wat ek hierdie week gehad het, sou ek gekanselleer het, watte nuwe afsprake sou ek maak, vir wie sou ek gaan jammer sê het, vir wie sou ek op 'n ander manier behandel het, met wie sou ek bietjie meer geduldig gewees het,
vir wie sy ook gehelp het, wat ek ook weggestuur het, al die goeders. Hy sê nou, as jy die prentjie kry, en jy dink, dis hoe dit sou lyk, hy sê, vat 'n screenshot van die prentjie, en bere dit, en sê, dis wat Jesus met my lewe wil bereik, dis wat hy droom van my, dis sy wens vir my, dis waar ek moet wees. Louis Britt sing in een van sy liedjies, en hy sê, as ek my meet teen ander mense, dan lyk ek julle okay. Hy sê, maar Godse maatstaf is nie ander mense nie, Godse maatstaf is Jesus. Hoe lyk ek, as ek teen Jesus gemeet word? Want dis hoe ek moet lyk, dis my rabbi, dis die een wat ek volg, dis die een soos wie ek moet word. Mag jy en ek en ons gemeente al hoe meer soos Jesus word. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag weer kan leer uit u woord. Dankie dat u met elkie van ons praat. Dankie dat u ons roep om u te volg, om deur u verander te word, om deur u gestuur te word. Ag Here, ek vra dat u dit vir my sal doen, vir elkeen wat vandag hierdie gebed bid. Dat ons vandag sommer net vir u sal sê, Here, ek kies vir u, ek wil u volg. In alles wat ek doen, wil ek u volg. Here, kom verander ons, kom maak ons nuut. Kom maak ons meer soos Jesus. Nie net mense wat die lewe geniet, 'n gebalanseerd leef, 'n mooi leef nie. U vra baie meer as dit. U wil ons maak soos Jesus. Here, ons kom so ver te kort. Kom verander u vir ons deur die Gees wat binne in ons bly. In Jesus se naam. Amen. Kom ons sluit af met 'n lied en as ons klaar hierdie lied gesing het voor die seën, dan wil ek net vir julle een afkondiging gee. Kom ons sing hierdie mooi lied wat net sê, doen slegs u wil, Heer, u wil met my, u pottebakker met my die klei. Aangrypende gebed uit Jeremia 18 uit, doen slegs u wil, Heer, u wil met my. Vriende, ek wil net uitnooi na donderdag, dis hemelvaartdag donderdag. Ons het net gesê, dis wanneer God van die groot huis na die klein huis gekom het en terug gaan na die groot huis. Kom vier dit saam met ons donderdag aand en dan volgende week is Pinkster. Kom vier saam met ons die Pinkster. Kom stel ons self oop dat die Here met elkie van ons kan kom werk. Ek bid vir die seën en dan nasing as die seën dit. Kom sluit die oë. Here, wil u in u groot genade vir ons kom seën. Help ons om in u voetspore te loop, u te volg, terwyl ons agter u aanloop soos u te word gestuurdes, wat terwyl ons in opleiding is, al iets begin wys van Jesus se hart. Amen.